Goeiemôre vriende, hier op hierdie Donderdag die 13de Augustus 2026 wil julle uitnooi na hierdie Saterdag aand. Elise Beekman kom speel by ons saam met Babette Viljoen. Dit gaan 'n baie lekker wees, R250 'n kaartjie. Jou vriende, julle kan vir Karika bel en met haar reëlings tref. Julle is baie welkom om dit te doen. Is 5522689021 is die telefoonnommer. Daar is nog so 'n paar kaartjies beskikbaar as julle wil kom. 7 uur die aand, dit gaan seker so 'n uur en 'n half wees, 7 uur tot 8:30 se kant toe. Baie lekker om sommer net so saam te wees, saam te luister. Die plek is in ons kerk self. Ons gaan die banke uithaal. Ek 'n paar lekker nice tafeltjies insit wat ons sommer rondom die tafeltjies 'n bietjie saam met mekaar kan kuier. Kom ons raak net so vir 'n wyle stil. My Vader, deur die Gees praat met ons, praat met ons gees. Amen. Vrede mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, met julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Op vandag en môre, vriende, het ons 'n bietjie die stukkies meditasie en dan begin ons by 1 Petrus. Ek het goed gedink om 'n bietjie te kyk na Jesaja 55. En vriende, sommer net so met julle drie gedeeltetjies, vier gedeeltetjies te deel waar julle kan stil raak en 'n bietjie mediteer. Gee aandag, sê God, en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Gee aandag en kom na my toe, sê God. Luister en julle sal lewe. Miskien is dit 'n punt in jou lewe waar jy nie lekker wil luister na die Here toe nie. Of jy luister na die Here toe, dan sê jy vir die Here nou, Here, ek wil aandag gee, wil na U toe kom. Ek wil luister. Want U sê, as ons dit doen, sal ons lewe. Vra na die wil van die Here, terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy nog naby is. Miskien is daar iets wat jy vir die Here wil vra vandag. Iets wat jy op jou hart het. Sê dit vir hom, vra dit vir hom. Roep hom aan, lê dit voor die Here neer. My gedagtes is nie julle gedagtes nie, sê God. Julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Miskien is daar iets wat jou pla, iets wat jy nie verstaan nie, iets wat jy aan God toedig. Miskien iets waaroor jy hom beskuldig. Jou verhouding met hom vertroebel is, omdat jy vir hom iets gevra het en volgens jou hy dit nie beantwoord het of jou geantwoord het nie. Dan is hierdie stukkie miskien vanoggend vir jou waar God kom sê, my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Julle optrede nie soos myne nie. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede Verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Lê daai iets wat jou pla voor die Here neer. So sal die woord wat uit my kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees, sê God vir jou. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. By God laat dinge gebeur soos hy wil. Daarom bid ons dan ook, laat u wil geskied soos in die hemel net so op die aarde. Daarom bid Jesus, laat nie my wil geskied nie, maar u wil geskied. Laat nie die beker by my verbygaan as dit u wil is. Die woord van die Here sal nie na hom toe terugkeer nie. Dit sal doen wat hy gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor hy dit gestuur het. En daarom, vriende, plaas jouself in die Here se hand en sê vir hom, Here, u weet die beste. Dit wat u tot stand wil bring, dit wat u gedoen wil hê in my lewe, kom gee ek vir u. Vra vir die Heilige Gees om jou juis in 'n gebied in jou lewe waarmee jy sukkel, dat hy jou sal kom bystaan en dat hy sy wil sal laat gebeur daar en daar die faset van jou lewe. Dink so 'n bietjie daarna, bid tot hom, vra hom dit. Luister aandagtig na my. Gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Vra na die wil van die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy nog naby is. My gedagtes is nie julle gedagtes nie, julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees, dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie, maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Mag julle God se liefde ervaar, sy genade ervaar en sy teenwoordigheid ervaar. Amen.